Die minister van water en sanitasie, Senzo Mkunu, het erken dat die land se watergehalte baie versleg het. Die Vryheidsfront Plus wou in 'n parlementêre vraag onder meer weet oor hoe munisipaliteite die waterdienste ontwikkelingsplan geïmplementeer het of implementeer. Ons praat nou met die Vryheidsfront Plus parlementslid Michael Groenewald. Michael, goeiemôre. Goeiemôre. So, wat wou julle uit die vraag leer en het julle dit nou reg gekry? Daar is twee aspekte van die twee, ek het twee vraag wat twee aspekte het. Die een is die waterontwikkelingsplan, die ander een is natuurlik die waterdiensowerhede en of hulle, kan sê, voldoen aan die blou druppel en groen druppel audit. So, om vinnig 'n prentjie te probeer skets, die ontwikkelingsplan moet in die munisipaliteit ontwikkel word, goedgekeur word deur die raad, en dan moet dit geïmplementeer word, en dan kom die departement na die tyd, en hulle audit dit in terme van die blou druppel en groen druppel audit. So, wat ons graag wou het geleer het daaroor het, is om te kyk, maar het die munisipaliteit het dit gedoen, het hulle nie gedoen nie, en wat se aksie was daar deur die departement gewees, sou hulle dit nie gedoen het nie. Nou, om die skrikwekkende syfers deur te gee van die 205 plaaslike munisipaliteite, is daar slegs 5 munisipaliteite wat 'n raadsresolusie het wat hierdie dokument goedgekeur het, wat natuurlik 'n openbare dokument maak. Maar 35% van die munisipaliteite het nie eens die moeite gedoen om hierdie plan saam te stel nie. So, as ons dan oorgaan naar die blou druppel en groen druppel audit toe wat gedoen was, is daar in totaal, in terme van die blou druppel status, is daar 277 kritiese waterstelsels gevind. So ons kan verstaan, as daar nie ontwikkelingsplan is, en dan gaan dit krities wees op die einde van die dag, want ons daar geen plan om enigstens enigiets te implementeer nie. En in terme van die groen druppel audit was daar 344 kritiese stelsels wat gevind was in hierdie hele proses. Wat het die minister te sê gehad oor die aksie wat die nasionale departement dan geneem het teen hierdie munisipaliteite? Die departement het nie nakomende regulasies of direktiewe uitgereik vir hierdie munisipaliteite. Hulle het in totaal van die 61 waterdiensowerhede wat daar was, vra hulle dan om 'n korrektiewe plan saam te stel en dan moet hulle dit inhandig. Nou, om skrikwekkende syfers vir te gee, Noord-Kaap het 22 kritiese stelsels, hulle het maar 4 korrektiewe planne ingehandig, met ander woorde maar 18% in totaliteit. Die ander groot ene is natuurlik Limpopo wat net 16% ingedien het hiervan, maar in totaliteit is daar 54 uitstaande korrektiewe planne van munisipaliteite. Dis net op die blou druppel. In terme van die groen druppel of die rioolstelsels, omtrent 50% kan ek sê wat slegs ingedien het, en 47% van daardie munisipaliteite het gesê maar ons kan dit nie doen intern nie, ons het asseblief hulp nodig van nasionaal af om dit te kan doen. Met ander woorde, daar's nie bevoegde mense binne die munisipaliteite of groeps van die 47% van die munisipaliteite om eers hierdie regstellende plan daar te stel sodat dit kan reggestel word nie. So ons kan verstaan hoekom ons daar rewil in ons riviere en in terme van die groen druppel status om 'n idee te gee, is gelyk staan aan 72% van die totale volume van die valdam waar rewil binne ons varswaterbronne is. Nou dat julle weet wat julle weet, wat moet volg ten opsigte van optrede teen hierdie munisipaliteite? Kijk, hierdie is wetlike regulasies wat uitgereik is, wat munisipaliteite aan moet voldoen. So die minister moet nou optree, hy het al reeds 49 kriminele klagtes gelê, waarvan nog niks gekom het nie, en moet hierdie, kan ek sê, hierdie kriminele klagtes deurgevoer word, en sal ons seker maak dat wel deurgevoer word. Michael Groenewald is 'n parlementslid van die Vryheidsfront.